Sy, aan julle as familie en vriende, wat vandag hier is, klein in getal, maar as ek reg verstaan, ons groet van Australië se kant af deur tot by Brasilië en almal tussenin wat ook deel het aan hierdie dankdiens van Elise Snyman of Elizabeth Magdalena. Dankie dat julle die tyd ingeruim het daarvoor. Gereis het om 'n laaste eer te kom betoon en afskeid te neem by wyse van spreuke. As ons reg onthou, toe sy afgesterf het, is dit die dag ook wat sy tuis gekom het by die Here in hemelsheerlikheid, want dit koppel ek aan die getuienis van Peer, dat julle moeder en julle geliefde was 'n kind van die Here gewees, en daarby gaan ons vanmiddag dan in besonder stil staan. Ek gaan vir ons begin met 'n gebed. Daarna gaan ek vir Jacques geleentheid gee om vir ons bedankings en 'n kort huldeblyk te doen. En dan beweeg ons in die woord en ek het so 'n bietjie met die liedere gespeel, so in die boodskap gaan 'n ernstige lied wees en dan weer aan die einde. Twee luisterliedere wat gekies is, wat pas by julle moeder en geliefde se lewe. So kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Here God, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke weet dat ons nie uit U oog is nie. Dankie dat ons weet, Here, U is die een wat geskep het, die een wat onderhou, die een wat by ons is ook wanneer ons deur die donker dieptes beweeg, wanneer ons nie lig sien nie. Die een wat ons optel en dra wanneer ons harte swaar geraak het met die verlies van 'n geliefde moeder, 'n vriendin, 'n kennis, 'n familielid. Here, en daarom is my gebed in besonder dat U ook vir hierdie familiekring styf sal vashou in hierdie middag. Hier in hierdie vertrek, ook tot by die uithoeke van die wêreld waar vandag inkyk. Here, dankie dat ons die sekerheid het, U is hier. Want daar waar ons by mekaar is, daar is die Gees kragtig aan die werk. En my gebed is dat U vir ons hier saam sal kom seën. Dit laat my ook dink aan wat Moses geskryf het in Psalm 90. Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Dit verklaar wie is, die God wat nie aan tyd en plek en ruimte gekoppel is nie, maar van ewigheid tot ewigheid. U is hier by ons. Voordat die berge gebore is, voordat U die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. En ons verklaar, Here, dis wie U is. Maar ons verklaar ook dat U nie die ver af God is nie, maar die een wat naby ons gekom het in Jesus Christus, wat sy lewe kom aflê het. En deur die geloof wat U in genade in ons lewe gewerk het, het U vir elkeen 'n nuwe lewe kom voorberei. En ons weet, Here, op grond van die getuienis van Peer, dat aan Elise het U geken. Sy was U dogter gewees. Sy was die een wat in verhouding met U geleef het. En daarom weet ons, Here, U het haar ook, toe sy afgesterf het, haar dadelik ingeneem in hemelse heerlikheid en 'n verheerlikte liggaam gegee. Mag dit vir hulle wat agterbly as kinders, skoonkinders, as familie en vriende, juist deur hierdie gedagte getroos word. Maar vir nou, Here, wil ons graag in die woord inbeweeg. Ons wil hoor wat U vir ons sê. Kom en word verheerlik in die lees van die woord, en as ons gedagtes daaroor wissel, en daaruit dan ook neem. Ons inspirasie vanuit die woord, hoe God ons weer toerus en seën vir ons lewensreis wat voortgaan hier op aarde. Ons eer U vir die Here wees, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Goed, Jacques, ek gaan vir jou geleentheid gee. Dankie, Anton. Ek begin sommer om jou dankie te sê vir die aanstaande diens en dan ook vir ons vriende daar agter wat die uitsaaiing doen, want daar is soveel mense wat baie graag hier wil wees, nie kan wees en afhanklik is van so 'n uitsending. Dit word deesdae amper die norm. Met mense so oor die hele wêreld versprei. So kom ons sê dankie vir almal wat vandag saam met vir ons Elise Snyman se lewe herdenk. Soos ek gesê het, ons weet almal wat hier wil wees, kan nie hier wees nie. En daarom is ons so dankbaar dat hulle in die gees hier is, maar ook kan luister. En dit is oor die hele wêreld. So welkom aan almal. Ons is bly jy is hier. En ons praat van ons ma en ons ouma
wat 'n besondere mens was. Hy is gebore op Dullstroom op 'n plaas en sy het groot geword tussen die hooibale en die diere. Later 'n man in die stad ontmoet waar sy sekretaresse by die hof was. Sy jong liefde wat vir ons almal 'n voorbeeld was. Sy het swaar geken, veral toe sy haar eerste 2 kinders op die ouderdomme van 1 en 2 aan die dood moes afstaan. Nou ja, vandag sal mense sê, kon behandel gewees het, daai tyd nie. En dan ook haar geliefde kleinkind, Marlies. Sy het altyd oop arms en liefde gehad vir almal en eweveel. Net ons oudste van 4 en ek het saam maas ons oorleef. En ek kan nou nog onthou, wanneer ons in donker huis, want dit was mos die ding met maas, dit moet donker wees, kon ons nou lekker siek wees en maar het gesorg vir almal, met liefde. Die dood van haar pa op 60, van haar ma, ek was toevallig saam met haar daar in Middelburg, en oupa het toe maar besluit, hy bly op Middelburg, totdat hy ook langs ons kon bly, sodat sy ook vir hom kon sorg. Sy het altyd oop arms gehad, vir almal. Of dit nou 'n aflerk mens of 'n aflerk dier was, sy het vir almal gesorg. Ek onthou baie goed, hoe sy vir 2 jong meisies eintlik gehuisves het. Ek dink Pierre en Marius moes toe met ons deel. En tot hulle weer die heenkome in 'n rigting kon vind. Toe of dit nou hokke vol budgies was, en of dit vir kleermannetjies of katte en honde, ons kom maar by die huis aanbring. Sy het gesorg. Sonder drama, het was altyd goeds. Ja, tot ek met my rotte by die huis aangekom het, het sy my help. Met my rot-eksperimente. Want niemand anders het dit daarvoor kans gesien nie. Marius en Peer, 2 jongstes, die heerlik in Van der Bouwpark en die bourommel en die modder gespeel, soveel so dat ons hulle bietjie met die tuinslang moes afspuit, sodat hulle weer herkenbaar kon wees. So Van der Bouwpark was so 'n tussenstapie voor ons weer in Meyerspark geland het. Hier was sy vir die jare in die laerskool se sekretaresse en vir almal 'n ma. Ook toe sy later na Skuilkrans Laerskool skuif, was dit vir almal goed. En ek loop nou nog mense raak wat die tannie by die skool onthou. So sy was altyd daar vir ons kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, of dit nou skool of universiteit, army of huisbou was, sy was daar vir almal, met liefde vir almal. Hoe haar agterkleinkinders nou, Waldo, Malinke en Lisey, was altyd na haar hart, elkeen op sy spesiale plek. Almal het ook op en af, en meer kere en baie mooi gebreide trui gekry, want mens moes 'n trui kan brei tussen Pretoria en die Kaap en weer een op pad terug. So sy het hulle almal ondersteun deur vir almal 'n trui te brei. Ons sal haar altyd onthou vir 'n wonderlike kampe met die karavaan, storms, reën, lag en avontuur, waar sy ons ma en ouma. Sy was altyd daar vir ons. Ons dra haar nou aan ons Hemelse Vader met rus en vrede op. Ja, dan wil ek ook vir almal wat na was in moeilike tye bedank. Lise Marie, wat by ouma as student was 'n steunpilaar toe oupa siek was. Nou ook om goedjies te doen, afdrukke te maak. Pierre en Jacqueline wat altyd besig was om of vir die honde of vir kos te sorg. Baie dankie vir julle ook. So, om bedankings te doen is nie my sterkpunt nie, want ek gaan mense vergeet. En dit beteken, as ek nie iemand noem nie, is dit nie omdat ek dit nie bedoel nie, is suiwer omdat mens vergeet. Ons weet, Marius en Gustaf kyk na allerlei tegniese goedjies en boedeltjies en goedjies. En ons bly, hulle doen dit, want ons wil dit nie doen nie. Ons praat van mense wat
condolences gestuur het. Gerald Held Brissel, Johannes Mfeya van Eskom, Jacobus Pinaar Mosselbaai, Yvonne Hong van Brisbane wat saam met daar by die WNR gewerk het, Diesel de Bruin, Nieu-Seeland, Jean Williams, Nieu-Seeland, en dan die hele Snyman familie, Steven, Sandra, Sean, al die kinders, die Massyn familie, Jean, die Wern, die Weppeners, almal wat soveel vir hulle gedoen het. Andre, jy wat op en af gery het net om vir ouma elke keer die Uber te wees. Dit klink min, maar dit het baie vir haar beteken. So baie dankie en dis eintlik die totale boodskap. En dankie almal. Baie dankie. Ek gaan tog die geleentheid gebruik is klein in getal. Is daar dalk iemand anderste wat ietsie wou gesê het? Maak die ruimte oop. So as julle gelukkig so, baie dankie Jacques dat jy dit gedeel het. Dit gee vir my wat hy absoluut die vreemdeling was, wat daar nou nie so geken het nie, oor die kosbare vrou, oor wie ons nou gaan praat, en dan ook die keuse vir vanmiddag, se teks, waarmee ons gaan reis. Kom ons bid net eers weer saam. Here, ook nou kom ons en ons wil aansluit by hierdie huldeblyk van Jacques, hoe hy hulle moeder beskryf het. Iemand wat gesorg het, iemand wat daar was vir die aflerkies, iemand wat sy hand oop was, wat sy hart oop was, wat gegee het, wat die beste belang vir ander gesoek het. En dit is juis wat ons ook lees in Spreuke 31, van 'n kosbare vrou, wat so geleef het vir haar kinders en kleinkinders en haar huis en haar man en vir alles en almal rondom, die beste belang gesoek het. En daarom, Here, as ons net nou by daardie kosbare teks kom, dan sal ons wil saam eintlik maar net hande vat en sê, ons eer hierdie vrou wat ons lewenspad gekruis het. Hierdie een wat lewe aan ons geskenk het, die een wat vir ons groot gemaak het, die een wat ons versorg het, die een wat oral waar ons met haar te doen gehad het, 'n massiewe groot impak gemaak het. So kom Here en kom neem hierdie woord, en mag dit dan ook tuis kom in elkeen se hart, hier naby tot daar ver aan die ander kant van die wêreld. Ons dankie vir u woord. Amen. So in ons gesels het Peer by 2 teksgedeeltes uitgekom, en ek glo dit dalk met julle getoets ook. Spreuke 31, wat ek nou melding gemaak het van in die gebed, en dan ook Psalm 23, en ek het al Psalm 23 byvoorbeeld as 'n gebed in die begin gebruik, en dan oor Spreuke 31 'n boodskap gehad, maar in die week het die Here vir my gesê, werk met 'n kombinasie van hierdie twee, want hier is kosbare waarhede opgesluit. So kom ons lees dan saam net so 2 verse uit Spreuke 31. Vers 10 begin, 'n knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Ek spring na vers 30 toe. Uiterlike skoonheid hou nie, 'n mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. So, dit is net daar uit Spreuke 31. Dan die baie bekende Psalm 23, wat Dawid skrywe, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte paai tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur die donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here, tot in lengte van dae.
In 'n sekere sin hoor my reg as ek dit sê, julle as familie en vriende is vandag op 'n besondere plek. Julle neem afskeid van 'n moeder en 'n familielid van wat 94 jaar oud geword het. Julle het die voorreg gehad om naby haar te kon leef, in 'n minder of 'n meerdere mate kontak met haar gehad. Maar die kern is, hoekom is dit so kosbaar? Want sy het die Here gedien. Hierdie 94 jaar verteenwoordig amper 'n eeu se lewe van herinneringe en mense en vreugdes en hartseer, geleenthede en uitdagings en 'n menigte dinge wat ons nooit volledig sal kan weet of verstaan nie, want heel dikwels word 'n klomp goed net verberg. En wanneer 'n mens by die einde van so lang lewe kom, vra dit ons om stil te staan en na te dink by hierdie vraag: wat maak 'n lewe kosbaar? Hoe bepaal ons die waarde van 'n mens se lewe? En ek dit nie ingeskryf in my boodskapie Jacques, maar ek dink nou daaraan. Wat sal mens vanuit 'n mediese hoek sê oor lewe, die waarde van lewe? Waaraan word gekoppel? Van 'n hart wat klop, van 'n pols wat jy het, van algemene gesondheid of wat ook al. Hy kennis, wat jy gesê van julle 2 sibbe wat vroeg afgesterf het, wat dalk medies gesproke vandag gered kon gewees het. Die spreukedigter het nie daardie mediese kennis gehad nie. Maar hy gee vir ons 'n interessante beeld op hierdie vrou wat 'n besondere lewe geleef het. 'n Knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene, of soos die Engels van praat en dalk nader aan die Hebreëus rubyne, rubies. En dit het my in hierdie week laat vra na die waarde van 'n edelsteen. Wanneer ons na 'n kosbare edelsteen kyk, weet ons dat dit waarde het. Maar wat maak dit waardevol? Is dit soos daai laaste groot diamant wat ek dink hy so 2 jaar terug het hulle hom gemyn, ek kan nie onthou nie, ek het dit nou die dag weer gelees, 'n massiewe klip, onverwerk, lê dit in die grootte van hierdie diamant. En ons sal dan sê, nee, nie in die grootte nie, maar het gaan oor, hoe skaars is daardie diamant, die suiwerheid daarvan, die kwaliteit, die kleur en die manier waarop dit op die ou einde geslyp word. Maar wanneer dit by die mens kom, werk die maatstaf anders. 'n Mens se waarde word nie uiteindelik bepaal deur jou ouderdom, deur jou voorkoms, jou besittings, jou prestasies of jou status nie. Niks uiterlik nie, maar wel innerlik. En daarom, omdat julle moeder die Here geken het en vir hom geleef het, moet ons sê, 'n mens se waarde begin by God. En dit is waarom Spreuke 31 vers 30 so belangrik is. Hy sê, uiterlike skoonheid hou nie, 'n mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Die Bybel bring ons by iets wat baie dieper lê as dit wat ons met die oë kan sien. 'n Lewe kry sy diepste waarde wanneer dit in verhouding met God geleef word. So, een van die hoofpunte wat ons kan sê is 'n kosbare lewe is meer werd as edelstene. Julle weet nie alles van julle geliefde Elise Snyman se 94 jaar nie. Julle ken nie al die hoofstukke van haar verhaal nie. Julle weet nie van elke vreugde, elke uitdaging, elke hoogtepunt of elke laagtepunt nie. Wanneer mense by mekaar kom, jy kan so stukkie bysit, gaan die prentjie vir jou duideliker word, maar dalk nie alles nie. En daarom kan ek op geen manier met aannames vandag werk nie. Julle het haar geken, ek het haar nie geken nie. En Jacques het vir ons gehelp daarmee om vir ma mooi te kan verstaan wie sy was terwyl sy geleef het op aarde. Maar ons kan wel danksy Peer se getuienis oor jou moeder en geliefde met sekerheid sê, sy was kosbaar in die oë van die Here, want sy het 'n verhouding met God geleef. 94 jaar is 'n lang reis. Dit is in mense terme eintlik 'n lewensreis, 'n leeftyd. En miskien is dis juist die waarde van vanmiddag se byeenkoms, se dankdiens. Dit help ons om te onthou dat ons lewens aan ons geleen is. Ons ontvang elke dag as 'n gawe uit die hand van God. Ons word gebore
Daai eerste lewensasem wat ons kry, en daar's 'n punt wat ons weer ons lewensasem gaan uitblaas, en tussenin gebeur lewe. Die psalmdigter sê dat ons soos die gras van die veld is. Vandag is ons nog groen, môre is ons afgesny en ons verdroog en ons dood. Daarom is die vraag nie, hoe lank het ek geleef nie, maar veral, hoe het ek die lewe wat ek gekry het van God, hoe het ek dit geleef? Spreuke 31 gee vir ons 'n belangrike antwoord. As 'n vrou die Here dien, dan verdien sy om geprys te word. En vanuit daardie realiteit het sy geleef, het sy baie dinge gedoen. Ek hou van die voorbeeld wat jy genoem het, Jacques, van die trui wat gebrei is van die noorde tot in die suide, en hy word afgelewer en weer terug. Iemand wat omgegee het, iemand wat gegee het vanuit haar verhouding, so die Here my gesorg het, so sorg ek vir ander. Die belangrikste vraag oor ons lewe is uiteindelik nie hoeveel ons besit het, of hoeveel ons bereik het, of ons bymekaar gemaak het nie, en ek dink ons elkeen kan iets neersit daar. Die belangrikste vraag bly altyd, ken ek hierdie Here soos wat julle geliefde die Here geken het? Leef ek in verhouding met hom? Vertrou ek hom met my lewe? En dit bring ons dadelik by Psalm 23. Is 'n lewe saam met die herder van alle herders. Psalm 23 begin met een van die mooiste geloofsbelydenisse in die hele Bybel. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. En ons moet mooi luister na die nuance. Dawid sê nie die Here is 'n herder nie. Hy sê die Here is my herder. Dis persoonlik. Daar bestaan 'n noue verhouding tussen die Here God en tussen Dawid as mens. Die herder in Bybelse terme, as ons mooi kyk daarna, en ek dink dit is ook wat Jesus in Johannes 10 probeer sê het, is, ek is die goeie herder, my skape ken my stem. En dit is algemene feit gewees in daai tyd, die herder het nie aangejaag nie. Die herder het voorgeloop. Hulle het sy stem geken as hy gesê het kom, en agter hom aangestap. En wanneer ons na Psalm 23 luister, hoor ons iets van die reis van 'n mens wat hierdie Here geken het, wat voorgeloop het, wat vir haar die lewe gegee het, en wat vir haar op reis geneem het. En as ons daardie ryke beelde van Dawid mooi in plek sit, soos hy vir sy pa se skape gesorg het, so het hy die Here in sy eie lewe leer ken. Hy laat my in groen weivelde rus. Daar is tye wanneer God vir ons rus gee, wanneer ons lewe uitmekaar uitval, wanneer dit te moeilik raak en te erg raak. Dalk is vanmiddag vir julle almal so 'n geleentheid om in die groen weivelde te wees waar die Here vir julle innerlike rus kan gee. Hy bring my by waters waar daar vrede is, water, lewe. Daar's tye wanneer God ons stil maak en ons siel verkook, wanneer die dinge te rof raak rondom ons. He leads me to still waters, en daar verkook hy my. Daar gee hy my weer nuwe krag. Die volgende wat hy sê, hy gee my nuwe krag. Daar's tye wanneer ons moeg raak, wanneer ons uitgeput raak, en God kom en hy rig ons weer op. Hy lei my op die regte paai tot die eer van sy naam, sê Dawid. Daar's tye wanneer ons nie weet watter pad om te loop nie, maar die herder weet, want hy loop vooruit. Hy jaag ons nie en sê, gaan op julle eie koers nie. Dawid se hartsbelydenis op die ou eind is dit, selfs al gaan ek deur die donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. Dis seker een van die wonderlikste beloftes van die Here God is, maak nie saak op watter deel van ons lewensreis ons is nie, as hy deur moeilike tye gaan, is die Here daar by ons. Ons weet nie vandag al die paaie wat Elise Snyman gedurende haar 94 jaar gestap het nie, maar Psalm 23 herinner ons juis daaraan dat God saam met haar die lewensreis onderneem het. Want die herder is getrou, God kan nie teruggaan op sy eie woord nie. Hy lei ons wanneer ons die pad ken, hy dra ons wanneer die pad te moeilik raak, hy is by ons wanneer ons deur die donker dieptes gaan, en hy laat ons nooit alleen nie. En so kan ons ook met hierdie belofte weet, dat julle geliefde moeder, dat die Here by haar was in haar laaste tyd van haar lewe, en dat hier waar julle lewenspad ook deur 'n diepte gaan, dat die Here ook hier by julle is. Het iemand gesê, a long life is not necessarily a life without valleys.
It is a life in which we discover that the shepherd does not abandon us in the valley. En op hierdie punt gaan ons luister na die een lied wat aangevra is van Rihanna Nel, Hou die hemel oop. Die besef van jou eie lewe, maar dan ook, as jy in verhouding met die Here leef, dat ons met vermoediging sê, Here, hou vir my die hemel oop. Sondag ek weet baie harte seer gemaak en baie al gebreek en my gewete is gebrand. Ek het te veel keer gekies en rede en verstand, maar ek is uit oorleef, ek het oorgegee aan wie ek is. So hou die hemel oop vir as ek kom, enig as die tyd vir my sal kom. Dalk is dit nie nou, maar ek's gereed. Dalk is dit vandag, nee die Here weet, nee die Here weet. Ek was verloren, maar nou gevind. Die son het ingelig, alle kosmos soos ek ken, 'n wese vinnig, na wie ek was. Maar ek bitter goed geleer, ek is bitter wit gewas. Ek sien waar ek behoort, die ewigheid van hoop en wie hy is. So hou die hemel oop vir as ek kom, enig as die tyd vir my sal kom. Dalk is dit nie nou, maar ek's gereed. Dalk is dit vandag, nee die Here weet, nee die Here weet. Enig as die tyd vir my sal kom. Dalk is dit nie nou, maar ek's gereed. Dalk is dit vandag, nee die Here weet, nee die Here weet. Net die Here weet hoe ons lewenspaaie loop wanneer ons aardse lewe gaan eindig. Maar die troos wat ons het is dis 'n lewe wat 'n bestemming het. Dis nie 'n lewe wat net gebeur nie.
Psalm 23 eindig nie in die donker dieptes, in die dal van doodskade weer nie. Dit eindig by 'n huis, die hemelhuis. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Wat 'n wonderlike einde. Die goeie herder lei ons nie net op die paai van die lewe tot niks nie, of na niks nie. Dit my herinner aan donk jare terug, ek was nog baie jonk en waarskynlik die meeste van julle ook, behalwe jy, Lise Marie. Die TV-program Going Slowly Nowhere, dis ouens wat in 'n kar geklim het en hulle het gery, en daar waar hulle kom, daar het iets gebeur of niks gebeur nie. God werk nie so nie. Hy lei ons huis toe, hy lei ons na ons hemelhuis toe, wat hy vir ons voorberei het, Johannes 14 vers 1-3. Hy sê, ek gaan terug, en wanneer ek julle huisplek gereed gemaak het, dan kom ek terug en kom haal ek julle om by my te wees. Luister na die progressie, sien die prentjie. Ons begin by groen weivelde, ons kom by waters van rus, ons gaan partykeer deur die donker dieptes, ons gaan sit aan by die feesmaal van die lam, wat God vir ons voorberei het, en uiteindelik kom ons tuis. Psalm 23, net so kort ek ietsie daaroor. U laat my by 'n feesmaal aansit. Dit is 'n beeld van oorvloed, van versorging, van gemeenskap hê, want dit is waar Jesus ook tyd spandeer het saam met mense om die tafel. En dis wat ook in die hemelse heerlikheid gaan wees. Ons gaan in God se teenwoordigheid wees. En vir 'n kind van die Here word hierdie beeld nog voller wanneer ons dink aan die toekoms, aan die ewige heerlikheid, want daar gaan ons aansit en in die teenwoordigheid van God en van Jesus in die Gees wees vir altyd. Ons hoop vir die ewigheid is nie gebou op menslike verdienste nie. Dit is gebou op God se genade en op wat Christus reeds vir ons gedoen het. Daarom kan ons met hoop lewe. Daarom kan ons ook met hoop sterf. Daarom kan ons selfs in 'n oomblik van afskeid sê, die dood is nie die einde van die verhaal nie. Vir die een wat in Christus glo, is die dood die einde van die aardse reis, maar dit is ook die begin van die ewige tuiskoms. So wat is die dieper boodskap uit hierdie twee teksgedeeltes? Vanmiddag kyk ons terug op iemand wat die Here gegee het om vir 94 jaar hier op aarde te lewe. 'n lang lewe. Dit herinner egter vir ons ook daaraan dat ons ook leef. Maar ook dat ons lewe 'n einde gaan hê hier op aarde. Ons weet net nie presies wanneer nie. Rihanna en Nelle daarvan gesing. Ons weet nie wanneer die maar ek's gereed. Dalk is dit vandag, net die Here weet dit. Miskien is dit nodig dat ons ook die volgende vraag vir onsself vra. Waarin lê die waarde van my lewe nou vandag? Wie is my herder? Waar is my ewige bestemming? Ons kan baie dinge in hierdie lewe hê, ons kan werk, ons kan besittings hê, ons kan sukses behaal, ons kan mense rondom ons hê, wat ons lewe verryk, en my lewe sal arm wees as ek nie mense rondom my het nie, want ek hou van mense by my. Maar uiteindelik kom die vraag, ken ek die Here? Word ek geken soos die Spreuke 31 vrou en jou geliefde Elise as 'n mens wat die Here gedien het? Leef ek in 'n verhouding met God? Ken ek hom persoonlik as my herder? Vertrou ek hom om my te lei op die paaie van die lewe? Leef ek nou reeds met sekerheid dat ek ewige tuiste in die hemel het by die Here? Julle geliefde Elise Snyman se aardse lewe het op 10 Augustus 2026 tot 'n einde gekom toe sy haar laaste asem uitgeblaas het. Maar dit was nie die einde nie. In daardie oomblik het haar siel verenig met 'n splinternuwe liggaam in die hemel by die Here. 1 Korintiërs 15 skryf Paulus juis daaroor. Mag dit reeds vir ons troos bring, vir julle wat die lewensreis van hier af weer moet aandurf. Net so 'n laaste gedagte en hiermee gaan ek afsluit. Ek hou daarvan om met getalle te speel, en Heidi en Janine sal dit weet. Daar's baie simboliek in getalle in die Bybel. Maar ek het sommer net gaan dink, Elise Snyman het 94 jaar oud geword. Wat staan in Psalm 94 opgeteken? En ek het die Psalm gaan lees, en toe ek redelik naby aan die einde van die Psalm kom by vers 18 en vers 19,
Luister net wat sê die psalmdigter daar. Ek het gedink my voete gly, maar U het gedoen wat U beloof het. U het my regop gehou. Ek was baie bekommerd, maar U het dinge vir my verander en U het my bly laat word, is die boodskapvertaling. Dit is 'n woord vir julle vandag. Hiermee kan jy gaan leef. Dalk voel dit of julle lewe gly. Iemand wat vir julle kosbaar spesiaal is nie meer daar nie. Die Here doen wat hy beloof, hy hou julle regop. Jy mag dalk bekommernis in jou lewe hê. Die Here verander jou lot, hy verander jou omstandighede, hy verander alles in en rondom jou en hy laat jou weer bly word. Praat van die Here gee weer vreugde terug in jou lewe. Mag dit ook waar wees van elkeen van julle wat hier is en wat inluister van elders. Vertrou op hierdie Here as jou herder en redder. As die een wat vir jou versorg en lei, die een wat jou regop hou en die een wat jou hartseer weer in vreugde sal verander. My gebed vir julle in besonder is dit. Mag die Here julle so seën. Amen. Kom ons bid saam. Here, ook in hierdie oomblikke hoor ons U stem. Hoor ons U belofte. Hoe dit duidelik tot ons deurkom. U sal ons regop hou. U sal ons omstandighede verander en die vreugde weer terugbring in ons lewe. Want ons weet, Here, as die dood intree, bring dit skeiding, bring dit hartseer en bring dit verlies. Ja, Jesus, U het buite Lazarus se graf gestaan en U het gehuil. Want dit is deel van ons emosionele deurwerk van ons verliese en die minder lekker dinge in die lewe. Maar dankie dat ons weet, die dood is doodgemaak. In Christus Jesus is daar lewe vir nou en vir altyd. En Dawid getuig daar in Psalm 106 en vers 15 vir ons, hoe U hart klop en hoe U by ons is in ons lewensreise. En sê daar, die dood van 'n geliefde gaan nie ongesiens by God verby nie. Elise Snyman se waarde het gelê daarin dat sy 'n kind van God was. Toe sy haar laaste asem uitgeblaas het die 10de Augustus, was U daar. En U het haar by die hand geneem en hom haar deurgedra. En mag ons daai perspektief behou, sy sit aan by die feesmaal van die lam en sy is in die teenwoordigheid. Vir hulle wat agterbly, wat hulle lewensreis moet voortsit. Here, bring vir hulle by waters, bring vir hulle by voeding en groen weivelde, bring vir hulle op 'n pad wat koersvas is, wat U vir hulle begelei en by hulle is. En selfs wanneer hulle deur moeilike omstandighede gaan, dat hulle sal weet, die Here is altyd by my. En mag ons dit by sê, die Here is by my tot in lengte van dae. Dawid het vir ons woord kom gee om die lewe wat vir ons nog voorlê, voluit te kan gaan lewe. En daarom is my gebed, Here, dat julle sal vertroos en sal versterk en nuwe krag sal gee. Dis U wat dit kan doen. En daarom bid ons dit af in die naam van die Vader en die Seun en die Gees op hierdie geliefdes van U. Amen en amen. Ons gaan luister na die laaste lied, is ook die baie bekende lied van Juanita Du Plessis, Ek is nou in die hemel. Ek weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur. En ek weet jy baie vra en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou. Ek sal altyd by jou wees. As jy na my verlang, ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is
En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat so lekker om jou hou. Ek sien jou trane elke dag. Ek kom dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie. Ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou. Hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy volg die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat so lekker om jou hou. Nou is ek die engel wat so lekker om jou hou. Geliefdes, ek wil graag vir julle op julle lewensreise stuur met die sewevoudige seën uit die 4de eeu uit. Allesomvattend mag dit vir julle die troos bring en die wete dat die Here ook nou by julle is en vir elke dag hierna. Die Here is voor julle om die pad wat julle moet loop gelyk te maak. Die Here is agter julle om julle te beskerm teen die aanvalle van die bose. Die Here is onder julle om julle te dra in moeilike tye soos vandag. Hy tel julle op en hy dra vir julle. Die Here is rondom julle om julle te beskerm. Die Here is langs julle om julle in sy arms toe te vou. Die Here is bokant julle om julle te seën. En die Here is binne julle om julle te lei deur sy Heilige Gees. Vandag, môre, tot ons ook die voorreg het om oor te stap in ons hemelhuis en by die Here te wees. Amen en amen. Blessings vir julle. Ja, jy kom maar.